26 jaar oud en ek is 'n aktrise. Ek is op die oomblik besig om my binneland te skiet. My karakter is Leonie. Is baie lekker. Ek wou al lank al daar skiet. Ek het 6 jaar terug vir die eerste keer daai audisie net begin het en toe nou onlangs weer. Ek het net pas klaar gemaak met 'n fliek genaamd Hoofmeisie, wat deur Filmfactory geskiet word. En dan is ek ook op die oomblik besig met 2 theaterproduksies, deur Chris Foster, wat geskryf en direct. Die een plek se naam is Amper en die ander plek se naam is Buurtwag. Het is baie anders. Komedie, maar komedie gelukkig vir my is baie natuurlik. Ek is meer gemaklik met komedie. Jy moet baie meer 'n gat van jouself kan maak. Bereid wees om jou naam deur die modder te sleep in komedie. En jy moet absoluut 100% vir dit gaan. En waar sepies is ook is lekker en so. Maar dis nie soveel fun nie. Komedie is baie meer fun. Oh, ernstige stukke is bietjie meer, partykeer bly dit agter saam met jou. En of jy na 'n ernstige dag by die werk nie noodwendig so lekker as by die huis kom nie. Ja. Ek is 'n ambassadeur van die Suid-Afrikaanse Nasionale Bloedbank. 'n Paar van ons akteurs en aktrises en musikante het betrokke geraak by SANBS om net bewusmaking dat daar 'n bloedtekort is in Suid-Afrika en dat ons mense motiveer om bloed te skenk. Ek speel Dr. Quentin Meyer. Hy is die ultimate bachelor. Hy sê vir meisies wat hy dink van hulle. Hy is baie reguit, upfront. Ek dink hy het baie maskers. Baie van Quentin kan vergelyk word met my as persoon. Maar ek sal nie sê ek is so over the top soos wat Quentin is nie, maar ek is ook 'n baie reguit persoon, eerlik persoon. Ek dink baie mense som my partykeer verkeerd op vir wie en wat ek is. Ek dink dieselfde is met Quentin dieselfde. So ek dink daar's baie vergelykhede wat getref kan word.